Goeiemôre. Ja, daaglikse besinnings tot Paasfeesviering, nê. Dit is 5 Maart. En die 3de April nader nou vinnig. Die dag, die naweek, wat ons Jesus se kruisiging en opstanding gaan herdenk en hom loof en prys vir wat God vir ons deur Jesus Christus gedoen het. God se karakter vereis geregtigheid. Hy is volkome heilig en kan nie bloot verkeerde dade oorsien nie. Die kruis voldoen aan beide sy geregtigheid en aan sy liefde. Psalm 7 vers 11 lees: God wat die opregtes help, hy is ons beskermer. God is 'n betroubare, regverdige regter. Psalm 7 vers 11 herinner ons daaraan dat God 'n regverdige regter is. 'n Regter wat sy seun vir ons sondes laat kruisig het, en daarom is God elke dag verontwaardig oor diegene wat net nie in Jesus wil glo en hom volg nie. En omdat God 'n regverdige regter is, kan sonde nie in sy teenwoordigheid staan nie. Hierdie vers beklemtoon die erns van ons menslike toestand en die onoorkomelike brug tussen 'n heilige God en die sondige mensdom. En dis waar Paasfees inkom. Die einste, betroubare, regverdige regter, maar verontwaardig. Die regverdige oordeel teen sonde is wat Jesus aan die kruis op homself geneem het om ons voor God te regverdig. Paasfees is die uiteindelike demonstrasie van God se geregtigheid, wat deur sy ongelooflike liefde en genade bevredig word. As gevolg van Christus se kruisiging en opstanding is diegene wat in Christus glo nie meer onder veroordeling nie. Al God se verontwaardiging oor ons sondes is op Jesus uitgestort. Jesus was die weerlig afleier wat ons toegelaat het om deur hom vergifnis en 'n nuwe lewe te ontvang. Dit is 'n boodskap van hoe God se geregtigheid en liefde ons op Paasnaweek ter herdenking by die leë kruis en leë graf wil ontmoet. Vader en Jesus wag alreeds vandag daar vir jou en vir my met 'n groot afwagting tot Paasnaweek, as ons, ek en jy ook, kan deel wees in Lukas 22 vers 1. Die fees van die ongesuurde brood, wat Pasga genoem word, dit is naby. Tot sover vandag. Seën, vrede en genade vir julle almal wat Jesus Christus as julle verlosser aangeneem het. Ons dankie Here Jesus vir wat U op Paasfees gedoen het, wat U aan daardie kruis gedoen het, wat U daar in Getsemane gedoen het, waar U die lydensbeker gedrink het, al ons sondes ingedrink het en op U geneem het. Ons dankie in Jesus se naam. Amen.